'N Groot voorreg om weer vanmôre saam met jou stil te word met God se woord en dag vir dag dit beter te probeer verstaan. Ek is Rinus van Sion in Parys. Vanmôre wil ek juis met jou praat oor ware begrip. Ons kyk na Johannes 12 vers 16. Jesus se disippels het hierdie dinge aanvanklik nie verstaan nie. Maar toe hy eers verheerlik was, het hulle onthou dat die dinge wat daar oor hom geskryf is, juis die dinge is wat met hom gebeur het. Jesus wat op 'n donkie Jerusalem binnery. Die mense wat palmtakke waai en Hosanna uitroep, het niks vir die disippels beteken totdat Jesus verheerlik is nie. Is die skrifte verwarrend vir jou? Maak dit geen sin nie? Hou aan lees. Hou aan studeer. Want soos Jesus in jou lewe verheerlik word, sal jy 'n groter en groter begrip van die skrif hê. Die probleem is dat ons begrip wil hê, maar ons wil nie die Here verheerlik deur hom te gehoorsaam nie. Ons wil esoteriese inligting verstaan. Ons wil betekenis van hierdie vers of daardie hoofstuk begryp. Maar dit is eers wanneer ons die Here in gehoorsaamheid verheerlik dat ons sal verstaan wat in enige gegewe gedeelte gesê word. Soos ons eenvoudig doen wat ons reeds weet die skrif sê en die Here in gehoorsaamheid verheerlik, dan sal meer en meer begrip aan ons gegee word. Die disippels het dit aanvanklik nie verstaan nie, maar toe Jesus verheerlik is, het hulle dit uiteindelik verstaan. Mag die Here my en jou oë oopmaak in hierdie dag. Die Here seën ons. Amen.